J.M. Coetzee's Life and Times of Michael Kay het sy Suid-Afrikaanse première by die Baxter Theater in Kaapstad op 28 Februarie en speel deur tot 19 Maart, nadat het verlede jaar as gevolg van COVID-19 uitgestel moes word. Die produksie is vir die verhoog verwerk deur Lara Foot Newton, wat ook die regie baartig. Hierdie produksie word as die grootste en uitdagendste produksie beskryf wat theater in die laaste paar jaar aangebied het en het meer as 2 jaar sy beplanning geverg. Lara Foot Newton span vir die eerste keer kragte saam met die Handspring Puppet Company wat natuurlik Suid-Afrika op die kaarte geplaas het met War Horse. Die rolverdeling is Sandra Prinsloo, Andrew Buckland, Vanishwa Lisa, Craig Liu, Roshina Ratman, Carlo Daniel en andere. Hierdie produksie het sy première in Duitsland in November 2021 gehad in die Düsseldorfse theater. Internationale resensente het die produksie baie hoog aangeskryf. Jannie Moorman en Helene Bester doen 'n spesiale Valentynskonsert by die Pierneef Theater op 13 Februarie. Die suksesvolle verhoogproduksie Nêrens Noord-Kaap open by die Boer Theater op 1 Maart. Albert Pretorius, een van die akteurs in hierdie produksie, sê dat Nêrens Noord-Kaap eers as verhoogproduksie gedebuteer het. Nico Skeepers, wat die skrywer is en regie behartig het, het voor dit 'n toneelstuk gedoen met die naam Amper Vrystaat, wat gegaan het oor 3 sissies. En toe wou hy ook 'n toneelstuk maak met 3 boeties en dis toe Nêrens Noord-Kaap gebore is. En gelukkig het die woordfees aan boord gekom en toe het ons by die Vrystaat Kunstefees gedebuteer. En toe gaan Nêrens Noord-Kaap televisie toe. Die idee was altyd half daar dat het nog 'n goeie reeks sou maak. En Nico het toe met vervaardigers gepraat en hulle het die toneelstuk bekyk en gedink, joh, maar dis ook 'n goeie idee. En toe maar deur al die regte kanale gegaan en goed en ja, toe kry ons die groen lig en toe word dit 'n TV-reeks. Pretoria sê dat hulle baie opgewonde is dat hulle weer terug gaan theater toe. En nou is ons terug op die planke. Dit voel soos amper 'n leeftyd terug. En nou, ja, nou gaan ons weer die toneelstuk doen. En natuurlik, as jy 'n TV-reeks maak, daar's meer tyd en daar's meer episodes en dis tegnies omtrent 13 ure is 'n storie versus 'n toneelstuk wat in 'n uur afspeel. So daar's baie meer details in die TV-reeks en maar ook baie ander klein goedertjies in die toneelstuk. Ek wil nie te veel weggee, maar daar is sekere van die kleiner karakters is heeltemal anders in die toneelstuk as in die TV-reeks en vice versa. Hy sê dat die skrywer Nico Skeepers die skepper is van Nêrens Noord-Kaap. Nico het een aand om 'n vuur gesit in Limpopo en hy het aan sy pa gedink en hy het gesê hy wil graag 'n storie vertel oor seuns en hulle pa's. Ek dink Nico is ongelooflik talentvol. En wat hy baie goed regkry is, hy kan 'n storie ongelooflik goed vertel. En die manier hoe hy skryf is baie visueel. As jy sy teks lees, dan kan jy die prentjie sien wat hy probeer skep. Pretoria sê dat dit wonderlik is om na 2 jaar weer terug op die verhoog te kan wees. Ja, nee, ek is vrek opgewonde. En ek moet sê, ek kan nie dink aan 'n beter theater of 'n beter toneelstuk om hierdie droogte mee te breek nie. Hy sê ook dat hy die gevoel kry dat mense moeg by die huis Netflix gekyk het en weer lewendige theater wil geniet. Albert Pretorius oor die verhoogproduksie Nêrens Noord-Kaap. Terrence McNally se ikoniese produksie Love, Valor, Compassion speel nog by die Operahuis van Kunstekaap in Kaapstad. Daar is 'n ekstra vertoning sonoggmiddag om 2:30 geskeduleer. Theaters en kunstefeeste is besig om weer na normaal terug te keer. Ondersteun asseblief 'n theater naby jou. Stuur gerus ook jou theaternes aan frans@lefra.com. Lees meer by www.theaternes.co.za of gaan like ook ons Facebookblad Theaternes. Sien julle almal in die theater.